So hier is dit nou wat ek vanaand dalk nie altyd die beste nuus vir jou het as salwingdraer nie. Wonderlike dinge gebeur met 'n mens wat 'n salwingdraer is. Daar is sekere dinge wat hoogtepunte in jou lewe wat jy nooit sal vergeet nie en wat God toelaat sodat jy kan weet jy is in sy wil en dit wat jy doen, dit wat hy vir jou voorgeroep het, is volgens sy wil. Maar daar kom ook 'n tyd dat jy weet jy's 'n bietjie anders as ander mense. Andere kyk jou dalk skeef aan. Andere sê dalk vir jou, nee man, dis nou nie die norm nie. Dis nou nie hoe ons dinge hier doen nie. Ander sê dalk vir jou, hoorie, jy's weird. Jy go with the flow man, wees normaal en so aan. Maar jy sal weet as God jou geroep het en jy moet anders wees en jy moet uitstaan vir die naam en die saak van die Here. En daardeur sê ek nou nie dat jy moet kameelhare gaan dra en sprinkane en heuning begin eet nie. Jy sal weet wat is dit wat God van jou vereis. Jy sal weet wat is dit wat God vir jou gegee het om op jou skouers te neem en hoe jy daarvoor moet voorberei en hoe jy daarvoor deur die lewe moet gaan. En daar gaan moontlik tye kom wat hulle jou kop gaan eis. Maar ek wil vir jou een ding vertel. Die beloning is onvergelykbaar. Die beloning wat jy gaan kry, al is dit nie op hierdie aarde nie, in die hiernamaals, is onvergelykbaar.